Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie ongelooflike pragtige maandagoggend. Ons gaan voort met Handelinge en ons is volgend by Handelinge 10. Geweldige belangrike skuif in die hele verhaal. Baie belangrik vir my en jou ook wat ons in hierdie teks lees. Kom ons lees dit. Daar was een man in Caesarea bekend as Cornelius, een centurio, van die sogenaamde Italiaanse kohortsoldate. Hy en ook sy hele huis was godsdienstig en godvreesend, het baie liefdadigheid aan die volk bewys en gereeld tot God gebid. Hy het in die 9de uur van die dag in 'n visioen duidelik 'n engel van God na hom sien binnekom wat vir hom sê, Cornelius. Hy het stip na hom gestaar en beangs gevra, wat is dit meneer? Toe antwoord hy hom, jou gebede en liefdadigheid het tot 'n gedenkoffer voor God opgestyg. Stuur dan nou mans na Joppe, om iemand met die naam Simon, ook bekend as Petrus, te gaan haal. Hy gaan thuis by 'n sekere Simon die leerlooier, wie sy huis langs die see staan. Toe die engel wat met hom gepraat het weg is, roep hy twee van sy huisbediendes en 'n godvreesende soldaat, een van hulle wat hom dien, en nadat hy hulle alles vertel het, stuur hy hulle na Joppe. Die volgende dag terwyl hulle op reis was, en nou amper by die stad, het Petrus in ongeveer die 6de uur na die dakstoek opgeklim om te gaan bid. Hy het honger geword en wou eet, terwyl hulle besig was om die maaltyd voor te berei. Het hy in 'n geestesvervoering geraak. Hy sien toe die hemel geopen, en iets soos 'n groot linnedoek wat afsak en aan sy vier hoeke op die aarde neergelaat word. Daar voetige en kruipende aarde en voels van die hemel. Toe kom daar 'n stem tot hom, staan op Petrus, slag en twyfel oor wat die visioen wat hy gesien het kon beteken. Toe die mans wat deur Cornelius gestuur is skielik by die poort aankom, nadat hulle oor Simon se huis navraag gedoen het. Hulle roep toe en vra of Simon, ook bekend as Petrus, daar tuis gaan. Terwyl Petrus nog nadink oor die visioen, sê die gees vir hom, kyk, daar is 3 manne wat na jou soek. Maak gereed, klim af, en gaan sonder aarzeling saam met hulle, want ek het hulle gestuur. En Petrus het afgeklim na die mans en gesê, kyk, dit is vir my wat julle soek, waarom is julle hier? En hulle het geantwoord, Cornelius, die centurio, regverdige en godvreesende man, iemand oor wie die hele Joodse volk goeie getuienis gelewer het, het deur 'n heilige engele openbaring ontvang, daarna het hy in Caesarea aangekom. Cornelius was hulle te wagte en het reeds sy familie en naaste vriende by mekaar laat kom. Toe Petrus binnekom, het Cornelius hom tegemoet gegaan, voor sy voete neergeval en hom begin aanbid. Maar Petrus het hom opgehelp in die woorde, staan op, ek self is ook net 'n mens. En terwyl hy met hom praat, het hy na binne gegaan en daar baie mense by mekaar aangetref. Hy het vir hulle gesê, julle weet dat dit vir die Joodse man verbode is om met iemand van 'n ander volk te assosieer of om te besoek. God het egter aan my getoon dat ek geen mens as besoedel of onrein mag beskou nie. Vriende, ons lees tot sover
Ons almal ken hierdie visioen van Petrus, hy is honger, hier sak het doek af met allerhande diere wat geëet kan word, maar nie dier die jode nie, want dit is onrein diere. En nou lees ons dit is die tekst wat sê dat ons kan maar varkvleis eet, want God het dit rein verklaar, want daar staan, jy mag nie wat God rein verklaar het, onrein verklaar het. Maar Petrus besef, hierdie gaan nie oor kos nie, hierdie gaan nie oor wat ons eet nie. En terwyl hy nog wonder oor die betekenis, daar kom die drie mans aan, en dan gaan Petrus na Cornelius se huis toe. A heiden, mense met wie die jode nie mag meng nie, mense van 'n ander volk, en hoor wat staan hier, God het echter aan my getoon, dat ek geen mens as besoedel of onrein mag beskou nie. Vriende, wat gebeur? Petrus besef dat God oor mense praat, en hy nooi die mense, dat staat so mooi, hy het hulle as gaste verwelkom. En dan gaan hy saam met hulle, en hy gaan in Cornelius' huis in, en daar is hy opgewondenheid, daar, Cornelius het al hoeveel vriende en familie by mekaar gemaakt vir Petrus' komst, want hulle wag om te hoor van die evangelie. Wat ek en jy vandag moet hoor, is dat ons mag om geen rede enige mens, hier staan dit duidelik, God het echter aan my getoon, dat ek geen mens as besoedel of onrein mag beskou. Kom ons hoor dit. Kom ons hoor dit baie duidelik. Amen. Here almagtige God, ja, ons wil bely dat ons baie keer in ons optrede, baie keer met ons mensies, dat ons ander mense behandel of beskou asof hulle onrein of besoedel is. Here, ons hoor die woord dat dit verkeerd is. Help ons in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, mag u 'n baie mooi dag hê. Mag u besef dat elke liewe mens wat jy vandag teekom, is deur God rein verklaar. Amen.